Absoluut. Nou, sover was dit 'n natuurlike fantastiese Dinsdagoggend gewees en ons gaan hom ook afsluit op 'n baie hoë noot. Ons kuier saam met die lieflike Liza Bronner vanoggend. Sy staan hier so baie trots met haar splinternuwe album Dans op jou eie. Ons is 'n bietjie vroeër oor gesels Liza. So ja, baie baie geluk weer eens. Mense gaan uit, dis op die rakke nou. Jy sal gaan kry. Ja, gaan kry dit. Dis in Musica. Dis ook op iTunes, so die mense wat nie die CD self wil hê, kan hom op iTunes gaan kry. Moderne volk gaan download, lekker. Luister, einde van die jaar is in sig, ons 'n paar maande oor en ek weet dit is natuurlik 'n baie besige tyd op periode vir julle musikante. Wat gebeur met jou? Waar gaan mense vir jou sien? Nee jong, dis maar show. Ek weet ek het so 'n bietjie een of twee in-stores by Musica self, so die mense moet maar my Facebook blad dophou en ook Twitter om te sien waar ek is en wat gebeur en hulle moet asseblief vir my kom hallo sê. En hulle moet asseblief vir jou gaan hallo sê. Maar luister, ek dink baie interessant 'n snit op jou splinternuwe album, 'n 1992 treffer van Roxette. Must have been love, hoekom? Ja, ek is 'n groot Roxette aanhanger en ek het net besluit ek moet dit doen nog 'n paar. Ek het net besluit ek moet dit doen, maar ek het hom so bietjie getone down, so hy's so bietjie stadiger, bietjie meer akoestiek. Right, well, kom ons hoor hom. Baie dankie weer eens dat ons gekeer het. Hier gaan hy nou. Liza Bronner met Roxette se Must Have Been Love. Tomorrow. Bye, South Africa. Yay.